geagte kijkers, ons is blij om vandaag weer bij te wees. Soos u kan zien is ons nog ongelukkig in die COVID-tijd hierso en daar is het dubbel beskerm. Hierdie plastiek kan geen COVID-virusse deurkom nie en hierdie een kan hulle wel maar baie minder daar. Nou vandag het ons een nieuwe gas hierso bij ons en dit is Werner. Werner, baie welkom. Baie dankie. Ek sal normaal weg jou hand geskud het, maar nou mag ons nie meer hand skud nie. Onder die omstandighede dan sal ons net volstaan by jou hallo. Ja. Nou, ek dink meeste van die kykers ken vir Werner. Ons die afgelope week, laas week, was daar die onderhoud wat ek met jou gevoer, jy weet, met jou en jou vrou, daar die onderhoud, het gewys. Soos allemaal wat laas week gekyk het na Homebase, weet nou jou hele pedigree, als van jou af. Was eindelijk een baie inspirerende onderhoud daar, die mense laat my weet. Nee, dit is een voorreg om een verhaal te kan vertel. Dit is een lang pad wat die Here dan vir ons opneem. Maar dit is lekker om te kan getuig van hoe die Here vir ons lei. Dit is een vreugde. Daar is niks groters as dit om te praat van die wonder van die Here nie. Absoluut, nee. Baie dankie. Nou, ons wil net vir kykers herinner. Jy kyk na hierdie opname op verskillende media. Party kyk daarna op YouTube, party op WhatsApp en party op TV self. Nou, hy word uitgesaai op die TV-stasie Homebase vanuit Kaapstad en jy kan daarna kyk deur middel van die WhatsApp, as jy dit wil kry, kan ons vir elke week vir die aanstuur ons aanvraag, YouTube, daar's streaming op die internet wat jy kan kyk, soos daar's baie maniere hoe jy hierdie program kan optel. Jy kan ons dan op drie verskillende maniere opvang, dis slim TV wat high definition het, of andersins een nieuwe model DSTV decodeerder, wat ook HD hoë definitie het. Ons sal jy help met die instel instructies, dis nie een probleem nie, kontak ons net. Of jy kan andersins een aparte, sogenaamde free-to-air decodeerder kontak, wat jy by Homebase kan aankoop. Baie ander christelike kanale is ook daarop beskikbaar, God TV, Kruiskyk, Sun Life, Jimmy Swaggart, Hope TV, 5 TV en so meerts. Opvangs daarvoor is gratis, geen maandelikse fooie nie, en Homebase TV is deel van die sogenaamde free-to-air bouquet van gratis uitsaaistasies. So, neem dit ter harte. Jong, ek dink jy kan nou maar afhaal jou bewapening daar. My neus wil die hele tyd ontsnap. Jy weet, ek wil begin met hierdie twee keer, die briefies in rapport. Ek is 3 keer dier sulkes ingeloop. Toe trek ek my aandag, jy weet, hulle sê mys in Engels, once bitten, twice shy, jy laat jy nie 2 keer vang nie. Daar is ook een Engelse sê woord, David sê, is it, fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me, ek moet nie 2 keer in diezelfde slag gaan trap nie. Ek weet, hulle sê third time lucky, maar hierdie 3 keer ingeloop, ek weet nie so mooi nie. Nou hierdie is Fanny wat geskryf het, hy sê, ek verwys na Karelse brief, moet nooit weer aan een pastoor geld leen nie. En dis na aanleiding van hierdie 2 berigte, wat ons laas week na gekyk het. Hierdie ene is predikant, voort met 600.000 rand, en dieselfde predikant, oor die volgende week sê hulle, verslaafde pastoor dobbel, 4 miljoen rand weg. En dit is nou daar die pastoor Boliers, blykbaar een baie gladde meer as een sin, jy met een gladde mond nie, wat my gevanger laaske wel gesê, hierdie pastoor van sy kerk in die rode plaat, nou hierdie pastoor Boliers was eers by die lewende woord Centurion, toe hy sy eie kerk begin, en hy noem het sy kerk, ja, dit is sy kerk, onafhankelijke sy kerk, nie, eindelijk heel correcte gepaste naam daar. Dit lyk my so, ja. Ja. Ongelukkig. Ja. Sê sy, toe gaan hy en hy vraag vir die persoon een voorskot op die 10de wat hy betaal. En die lidmaat betaal om toe die 10.000 rand 10de as voorskot. Ek kan nog nooit daarvan hoor dat hy een predikant kom of een dome of enig een en kom vraag een voorskot op jou 10de. Nee, dit is ook, dit is vir my iets heel niets daar. Dit is, ek wou nou, dit is nie eers innoverend nie, dit is net totaal onorthodox. Ek sien nie regtig skrifondersteuning vir so'n standpunt nie. Dis 'n slang in die gras daar, nie? Ja, baie beslis. Ja. Nou hierdie brief van Fanny sê, hy sê,
alles wat hij daar sê is waar. Ek het dit al 3 keer in my lewe ervaar met baie groter bedrae, wonder ek of ek groter is as 600.000 of groter as 4 miljoen of wat, maar nou om 4 keer gevang te word met sulke groot bedrae, dan jy seker baie, baie geld. Ja, jy het baie. Wat rondlee. Baie. Nou, Fanny, geen is hy Fanny ook, maar... Ja, nee, ook met goeie rede, dat Fanny sê van waar sy geld is nie. Ja. Ek gaan nie daai inligting deel nie. Ook nie van waar hy is nie. Nee. Ek verskil net met die opskrif. Dit moes eerder lees. Pas op en wees baie versigtig om besigheid met 'n gladde bek met 'n Bybel onder die arm te doen. Ja. Nou, dis klaar, maar dis heeltemal waar daar. Nee, dit is verseker so. Die oomblik as iemand te koop loop met hulle geloof, asof hulle probeer om iemand te oortuig van, hoor hier, ek is eintlik 'n Christen. Ek so goed, ja. Ja, dit moet nie so werk nie. Mense moet kan sien ek is 'n Christen, ja. Al klaar, deur my doen en late. Dit is deur hulle vrug sal hulle geken, deur die liefde wat ons het onder mekaar, sal ons geken word. Nie deur die mate, weet soos ek het 'n temp of 'n keps op wat Jesus naam. Bybel die arm en so voort. Nee, ja. Nee. Nou sê, gelukkig is een van myne tronk toe, dis een van die pastore wat hom nou so ingedoen het, wat my natuurlik niks help nie, want ek het nie my geld gekry nie. Dit laat die vraag, hoekom is hy tronk toe? Laat hy eers gaan werk en die gesteelde geld terugbetaal. Nou, jy van die sterkte maak hoop, jy het jou les nou 3 keer geleer, word jy 4de keer ingedoen daar nie. Fanny, baie sterkte. Hier is 'n ander brief deur Dr. Ficker. Dis nou juist hier so in antwoord op Fanny se brief. Die vraag is, by watter kerke het dit gebeur? Die werklikheid is dat het normaalweg by onafhanklike kerke gebeur, wat deur die pastoor self gestig is, en waar daar geen beheer is van 'n sentrale organisasie of oorkoepelende gesag nie. Dis algemeen bekend dat daar een van die vinnigste manier om lekker vinnig geld te maak is om jou eie kerk te stig en met 'n gladde bek die mense met streelende boodskappe gerus te stel en dan, nadat jy hulle vertroue gewen het, hulle te begin melk en finansieel in te loop. Sulke skelmstreke gebeur uiters selde in gevestigde kerkgenootskappe waar daar oorkoepelende beleid en beheer is. Mense moet begin deeglik besin by watter kerke hulle aanbid en dit is 'n feit. Ja, nee, absoluut. En jy moet ook kyk na wat se boodskap daardie kerke verkondig. Een van ons kykers stuur my hierdie prentjie, baie interessant, dit sê so: When you finally realize that the prosperity gospel offers you everything that Satan offered Jesus Christ. Nee? Ja, dit is 'n skrikwekkende gedagte. Dan begin jy huil, dan begin jy, dit is eintlik vals. Daar is so baie van hierdie TV-stasies, vooral van Amerika, nee? Prosperity, prosperity, prosperity. Ja, die Here wil ons seën, maar wat het met sy disippels gebeur? Nee, ja, hulle is almal van hulle behalwe een is onthoof, of hulle is doodgemaak op een of ander manier, hulle is om die lewe gebring op een of ander manier, hulle almal vervolg. Ja. Ja, dis net Johannes wat 'n natuurlike dood gesterf het, die res van hulle is in stukke gekaap of gekruisig of die hele reeks van sake wat met hulle gebeur het. En die hartseer ding is dat, en ek noem het nou net van 'n persoonlike perspektief, is dat ek het vir Fanny beleef, ek het hom geken. Daai pastoor. Ja. Ek het al 'n paar van sy praatjies bygewoon. Nou praat ek hierso van meer as 10 jaar terug. Dit is seker 15-16 jaar gelede. Geluister na reekse wat hy aangebied het oor kinderopvoeding. En dis baie interessant. Hy's 'n baie goeie, dis baie innemende spreker. Maar iets het net tussentyd duidelik gebeur. Ons sal nog sien hierso van hoe, wat gaan plaasvind wanneer dit nou in die hof dan gaan draai. Want ek sien nie 'n repliek van sy kant af omtrent hierdie storie nie. Maar ja, dit is 'n hartseer saak daai. Dit wanneer, en die groot geheim weer eens is dat daar moenie vertroue geplaas word in 'n enkele figuur binne in die kerk nie. Ons vertroue is op Jesus Christus soos wat hy in die woord beskryf word. Ja. Nie soos dit wat ander mense oor hom sê of om hierdie persoon te volg nie. Ja. Want dan, as mens dan 'n persoon volg, dan kan mens, weet, mens kan dan beland in ietsie soos die wat die geld dan net gooi in daai rigting, of dan in die meer extreme voorbeeld dan David Koresh geval wat mens jouself dan in bevind. Die wil nie, daar is nie verlossing in enige individu nie. Presies, presies. Ai.
Ja. Nou, hier is een ander gedachte wat Charles Spurgeon gemaakt het. Hy is bekende baptiste predikant. Wat hy vraag, het jy geen belang daarin vir ander om gered te word nie, dan is jy verseker nie self gered nie. So, of het jy net belang om geld te maak, en is die boodskap, soos jy daar gesê het, nie, prosperity gospel, waaroor gaan dit daar? Dan het ek nog een briefie so, maar ek denk, voor ek hierdie na jy so lees, moet ek net meld, ek het vergeet om te meld, Jan Prinsloo, jy neem nou Jan Prinsloo se plek waar, hy is, moes gauw gauw gaan na Middelburg, waar sy familie is. Hy is daar vir 1 week of 2. Ja. So as die kijkers om daar wil gaan dag sê, hy sal by Middelburg wees, bel hom, gaan groet hom, gaan ontmoet hom daar. Hy sal weer terug wees oor 2 of 3 weke, of wanneer sal hy weer terug wees. Soos Werner staan net tydelik hier in ons, baie dankie dat Werner hier sal tydelik instaan. Die kijkers net weet, Johan het nie COVID nie, hy is nie siek nie, alles gaan goed, hy is net weg, hy is nie beskikbaar hier op die oomblik nie. Hy kry miskien bykie koud in Middelburg, en ja. Dit is lieflik in die Kaap op die oomblik, ja. Dit is die lieflikste tyd hierso, dit is wonderlik, ek dink is, dit Middelburg kan bykie, ja, dit kan bykie, koud kan bykie erg koud, die ryp wat kraak onder voete, en al dies meer. Ja. Sterk die Johan. Hier is nou een brief van Tarntal, daar van Victoria, nou vraag hierso, in perking laat my vraag, of kerk nog relevant is. En is eindelijk een baie belangrike vraag hierdie. En ek dink dit word baie meer gevraagd dier ongelooviges as gelooviges. Want gelooviges weet wat die antwoord is. Nou sê so, ek verwijs naar die jongste debatte rondom die kerk en geloof. En vooral die sluiting van kerke tydens die inperking. Die sluiting van kerke laat die vraag ontstaan of die kerk nog relevant is. Wat doen die kerk nog wat nie dier iemand alles gedoen kan word nie? In preek hoor men selde iets wat jy nie alreeds weet nie. Nou daarmee stem ek nie saam nie. Elke keer in meeste preke leer ek iets niets daaruit en daar gaan die kerk toe. Jy gaan na, jy doen bybelstudie, jy leer elke keer iets meer daar. Dis nie een keer dat jy iets gehoor het en nou sê volleerd nie. Soos, hierso is dat klaar een fout nie. Hy sê in preke hoor jy self iets wat jy nie alreeds weet nie. Maar dit is hartseer, want dit is miskien sy ervaring, dit is miskien Tarantal sy ervaring, dat waar hulle dan kerk bywoon en hoor hulle niks niets nie. En dit is baie hartseer, en ek wens dan vir hulle dat hulle wel iets die vaarse niet kry, want dit is wat het veronderstel is om te wees, dat die skrif is ons duidelik is, dat die huishouder bring die goeie en nuwe en mooi dinge na voorskyn hierso, uit die skatkamer uit, dat die woord is veronderstel om vars aangebied te word vir mense, en as hy dit nie kry nie, of sy dit nie kry nie, soek aan 'n kerk, soek kerk waar jy bybelstudie doen, waar jy dinge leer. Bly soek, bly klop in die deur, anders gaan dit nie oopgemaak word nie. Ja. As mens net buiten die deur staan en die klade oor van alles lyk dieselfde, ja. dan klop ons nie hard genoeg nie. Precies. Na die diens koek die kliks om die teertafel saam. En as jy nie een van hulle is nie, is jy niks. Nou daarmee het ek ook probleme wat hy sê, dit is nie korrek nie. En die bedienaars van die woord is voortdurend in onderlinge twiste, hofsake, met kerkgeld en skeurings betrokken. Want die kerk is die ou, ek kry hom so jammer. Dit is nie veronderstel om so te wees nie. Nou van die dinge gebeur nou en dan in sekere kerke, maar dat aanhoudende gebeur hy, jy sien, ek weet nie of hy kerk toe gaan, ek twyfel eindelijk. Die korante lig natuurlijk van die dinge uit, maar as jy kyk, dit is hier en daar periodiek, dit is nie een permanente, constante ding nie. Dit is nie voortdurend, soos hy daar sê nie. Een groot ophef word gemaakt oor Jesus' opstanding, terwyl duisende ander ook uit die dood opgestaan het. Wat? Hy moet vir my wys wie is hierdie duisende ander. Maar hy noem het nie so vir jou. Die Romeinse keisers, die Faroes, nou ja, Lazarus is opgestaan, maar hy is die hemel toe nie. Lazarus het opgestaan as gevolg van Jesus Christus, ja. Tydens Jesus se aardse bediening. Ja. Jy weet, nie uit sy eie krag uit nie. Oké, okay, ja, wat sê hy nog? Moses, hier nog, en volgens Matteus 27 vers 52,
nog talle ander, allemaal mannelijk. Dit sê nie dat het mannelijk is, die wat in Matteus 27 opgewek is, nee. Dit is, ek weet nie, nee, okay, Tarantal, ons moet bykie bybelstudie hou. Lees bykie daar, Matteus 27 vers 52. Dit seker toe met Jesus se dood, toe van die graf te opgegaan. Ja, de Albert sê, die graf het opgegaan en baie lichame van die ontslapen heiliges het opgestaan. En na sy opstanding het hulle uit die graf uitgegaan en in die heilige stad ingekom en dan baie verskyn. Punt. Dit sê nie dat het... Dus ek dink Tarantal is 'n vrou, anders sou daar nie 'n klagte gewees het daaroor dat hulle almal okay, ek kan ook nie dit sê nie. Daar is ook mans wat kla daaroor dat het van te patriargaal is. Maar dit is nie patriargaal nie, dit sê net hierso dat heilig is opgestaan. Precies. En dit sê nie as hemel toe nie. Nee, dit is opgestaan, that's it. Opgestaan, maar ja. Maar dit was direct gekoppel aan Jesus. Sy bediening. Ja, dit is direct daan gekoppel. Dit is nie net Likraak self my eie nie, maar daarin van die, al die faro's is opgewek, al die Romeinse, die Romeinse keizers, wat hy waar kry. Nee, man. Ja. Dan sê in preke, hoor jy selde iets wat jy nou reeds geweet het nie. Well, ek, dat is baie wat hy nie weet nie. Dat is baie wat hy nie weet nie, ja. Ja. Jesus self het ook nie 'n dooie woord geskryf nie. En wat oor hom gesê is, is geslagte later eers opgeteken. Die ganse Nuwe Testament is dus hoorsê. O nee, nee, okay. Tarantal, gaan lees asseblief weer Lukas en lees Handelinge van waar Lukas self betrokke is in die goeders, dan sê hy, ons het hier gereis, ek het dit gesien. Sy getuienis. Sy getuienis. En as mens, die grootste bewys hierso vir die geloofwaardigheid van die Bybel is in elk geval as mens sien hoe fantasties die profesie van die Ou Testament by die Nuwe Testament inskakel, jy mens kan nie die type goeders opmaak nie. Precies. Die ander ding van generaties later, nee, dis glad nie waar nie. Rome het gebrand mos in 64 na Christus, as ek reg onthou, 63, 64 na Christus, en die Christene was daar verblameer, en was groot vervolging wat daar onder hulle plaas gevind het. Dat is geen melding van dit enige plek in Handelinge nie. Die val van Rome die val van Jerusalem in 70 na Christus, wat hy heeltemal vernietig is, onder wie was die generaal Titus Vespasian, dit word nie genoem in Handelinge nie, wat beteken, Handelinge het toe al klaar gestop, want Handelinge eindig amper so half in die lig. Okay, dis 'n vers wat ons geskryf het, hier stop ons, ons sal later aangaan, en toe dit nie gebeur nie, maar daai is 'n bewys daarvan, dat dit vroeg geskryf is, anders sou daai goeders ons ingewees het, dan daar sou melding gemaak word, het van die val van Jerusalem, verseker, so, die stelling dat dit alles hoorsê is, en is generaties later, dit is onakkuraat. Ja, dan eindig af, hy sê, vandag kan die mens sonder die kerk klaarkom, maar die kerk kan onskynlik tans nie sonder die mens klaarkom nie. Dis 'n totale paradoks wat daar gesê word. Dit maak nie sin enigszins om te sê dat die kerk kan sonder die mens kan sonder die kerk klaarkom nie, maar die kerk nie sonder die mens nie, want die kerk is mense wat saam is. Dit is soos om te probeer om te sê dat die boom en die blare het niks met mekaar te doen. Die blaar kan regkom sonder die boom. Tipe story. Ja. Wag 'n bietjie my ou. Wag, ons moet daar's duidelik is daar 'n vraagstuk ten opsigte van waar hierdie arme persoon besig is om kerk by te woon dat hulle so min gevoed word dat hulle met sulke wanpersepsies rondloop. Dat as mens, as hy moet sy kerk of haar kerk, is moontlik nie relevant vir hulle nie. Maar mens kan nie sê kerk in die breë is nie relevant nie. Want dis duidelik is dat een mens kan nou op hierdie stadium van die wedstrijd, elektronies, dan kan mens omtrent enige kerk wereldwijd, dan kan hy dit bywoon. Ja. Nou mens moet natuurlijk, jy moet versigtig gaan oorweeg of die kerk wat mens wel kyk, dit sê wat hier in die woord staan. Precies. En dan is jy veilig. Of Tarantal gaan die kerk toe nie, of hy moet van kerk verander en een kerk gaan wat hom kan leer en korrek leer en probeer om al sy skewe siening reg te kry. Daar is mos dit die hypothese wat genoem word die Dunning-Kruger hypothese. Dis navorsing wat genoem is jare terug. Jare terug, goeie gerespekteerde
studie, ek dink die Dunning-Kruger, wel, dit is Amerikaners, dit is Kruger, Dunning-Kruger, hulle het navorsing gedoen oor die perceptie van bekwaamheid, en hele reeks van goed wat hulle gebruik het om het te bepaal, en hulle het achtergekom dat mense wat onbekwaam is in een of ander veld, is geneig om hulle vermoëns te oorskat, en mense wat wel bekwaam is, is geneig om hulle vermoëns te onderskat. Dis toch wel een baie goeie. Dis baie interessant, so dis een curve wat jy self op kan plaas hierso, van hoeveel weet jy, relatief tot hoe goed is jy, en dan, jou perceptie is, dat jy dink jy is regtig fantastisch, en hoe meer jy weet, dan hoe meer kom jy achter, dat eindelijk wacht, ek weet minder, en dan later dan op een stadium, dan sal ek, ek dink die terminologie wat hulle daarvoor gebruik het, is dat jy is bewust, jy is onbewust, onbekwaam, later dan as jy bietjie meer weet, dan sê ek is nou bewus, ek is bewus van die feit, ek weet dat ek nie weet nie, ek is bewustelik onbekwaam. Dan word jy bewustelik bekwaam, maar dan moet ek die hele tyd dink terwyl ek het doen. En op jou laaste vlak, dan is dit dan onbewustelike bekwaamheid. Jy kan het doen, en jy is eintlik nie heeltemal seker hoe jy hierdie goeders reg kry. As iemand jou vraag, hi, maar hoe kry jy dit so goed reg? Want sê, ek weet nie, want dit is al so ingeoefen. Precies. Maar dit wil vir my klinkie, so of tarantaal, aan die onderkant van die ding is, dat die onkunde is so groot, ja. En die gedachte van die ander manier, hoe moet ek het fraseer, die perceptie dat dit allemaal verkeerd is, ja. Is baie groot. Tussentijd, ja. nee, dis eintlik, sorry tarantaal, jy het dit skeef, die farao's het nie opgestaan nie, ja, Caesars is nie, dis nie, dis nou, wat is die volgende daar? Ek het volgende, een baie interessante artikel, dis baie innoverende ding, en nou gepraat hier van die relevant, hoe relevant is die kerk, en dis welkom by die inry, ons hou saam nagmaal, een onafhanklike kerk in Midrand, hou nou inry nagmaal dienste, om een gevoel van samesyn onder gemeentelede te skep, en terselfde tyd een sociale afstand tussen gemeentelede te verseker. Die levende woordkerk het verlede sondag sy eerste inry nagmaal by die Haatveld Arena in Pretoria se parkeerterrein gehou. Pastoor Zelvin Botha, hoofpastoor by die kerk, sê hulle het spesiaal geseelde kapsules, wat uit brood en druiwestap bestaan, aan gemeentelede in hulle motors uitgedeel, om sodoende Jesus se kruisdood en opstanding gemeenskaplik te kan vier. Die kapsules wat bekend staan as Miracle Meals is in twee verdeel, wanneer jy die eerste laagie aftrek en kry 'n broodjie, en die tweede laagie is vir druiwestap. En dis briljant. Dit sê aan die einde van die brug, daar was 210 motors by die geleentheid met 3 of 4 familielede per motor, en die leraar sê, dit was my voorreg om weer vir mense te preek. Dit was sieldodend om tydens die inperkings in 'n leefvertrek te preek waar jy net vir die kamera moet kyk. Dit het geen energie nie, en jy weet nie of jy iemand se lewe aanraak nie, en ek kan dit bevestig. Gemeentelede was geweldig dankbaar dat hulle saam met die Here kon aanbid in die veiligheid van hulle motors. Hy sê hulle beplan verseker nog 'n inry nagmaaldiens in die nabye toekoms. En ek is bly dat daar so iemand is wat besig is om geld te maak op hierdie stadium van die wedstryd, want daai Miracle Meal kapsules gaan nie goedkoop wees nie. Ja. Maar dis dis goed, maar dis vol punte vir pastoor Zelvin Botha, vir die innoverende idees, vol punte, hou so aan. Ja. Doen so voort. Hier is nou nog ene, ook innovering te doen met kerke, of eindelijk kerkaktiviteite, dit sê so, saying I do at the drive-in. With a minimalist approach and all the sophistication of traditional weddings, drive-in weddings are the trendiest way to say I do during the pandemic, writes Saka van die kerk. Dan sê hulle so, nestled among the old trees of a sugar farm in Belito, a 30-minute drive from Durban, Colosseum Estate is an events venue that's readying itself to launch a wedding package like no other. Chief executive and owner of the Colosseum, Wayne Hewlett, said the idea came to him at the start of South Africa's lockdown, when a close family friend joked about how his venue would need to start doing drive-in weddings. The more I thought about it and researched the concept, the more I realized it was something we could undertake on our premises. It was not only a way of keeping our business going and adapting to our circumstances, but also giving
all those very unhappy brides and grooms a way to continue with their wedding plans. En dus een wijze die print daar. En die print in die middel wijst die trouwplek en een klomp karne cirkel daarom. En hier zo kom die breed en bijdegom afgelopen. Zie dat? With a vintage car for the happy couple, a driving wedding at Colosseum can be truly special. Daar sien hulle die bruidspaar af terugloop net na die troue daar onder daardie open kapelletjie daar. Soos dit is nou regtig iets die moeite werd om te doen daar. Die kerk moet, en soos wat gebeur, geweldig innoverend optree. Ek is elke keer verbaas hoe innoverend die kerk eigenlijk optree. Met al die Zoom-vergaderings, al die internet-vergaderings, al die besprekings. Nou, luister na een preek op die internet daar, waar iemand oor sien met die Zoom kan nie praat. Dit is ongelooflik. Ja. Soos die kerk het die uitdaging aanvaar om aan te pas by die nieuwe COVID-situasie. En dis wonderlik. En ek moet sê, is dat vir, ek het nou alreeds een Zoom-troue bygewoon, in hierdie, van een familielid, het ek nou bygewoon, in hierdie laaste tyd. En dit is, dit was werkelijk bitterlik onaangenaam, ek moet eerlijk wees. Dit is nou, dis lekker om te kan, dis beter as niks, nee? Ja. Dis beter as niks, maar, dit is regtig nie soos wat het kan wees nie. So, en specifiek hier so is dat die bruid, haar rok is in Bloemfontein, en sy is in Pretoria, en mens kan nie oor die provinsiese grense gaan nie, ek weet nie hoekom hier rok in Bloemfontein is nie, maar die punt is dat sy moes toe trou sonder haar rok een maand na die datum wat hulle eindelijk vastgestel het, amper twee maande na die datum wat eindelijk vastgestel was, so dis hierdie op af, ek weet nie wat gaan nou gebeur nie, en nou moet mens hier so dier een skermpie kyk hier so na die geval, so die inry, dan kan mens eindelijk teenwoordig wees, dis wonderlik. Ja, en jy wil sien, jy kan... Ja. Jy kan met hulle praat, maar jy kan sien, ja, nee, rechtig. Nee, dit is fantastisch. Een groot argument in gunste van afslaan kap voertuie. Dan kan jy daar so... Nog beter sien. Ja, nee, vir diegene wat Tandkoek so hoenderhaan wil sing, dan kan hulle dit sommer ook doen. Net solang jy nog daar so jou, al die dinge op het, nee, jou bewapening en beskerming op het. Ja, ja. Ja. Ai, wat jy nou volgende daar? Volgende is, dit is een baie hartseer story die. 5 dood in kerkdrama. Minstens 5 mense is dood in een gijselaardrama. As ons nou ooit een raadverskuiving gedoen het, lieve kijkers, dan is het nou net die. Ons praat hier so van die genot van huwelik en goed soos daai, nou gaan ons oor hier so direct op begrafenis. Maar ook met die kerk te doen. Ook met die kerk te doen. Dit is een tragedie. Dit is een volskaalse tragedie die. Die politie sê 4 mense is met koelwonde in een uitgebrande motor by die International Pentecost Holiness Church in Zuurbekom gekry. Die 5de oorledene is in een veiligheidswag wat op die skietery gereageer het. Die politie het in samenwerking met die weermag meer as 40 mense in hegtenis geneem en beslag gelê op verskeie vuurwapens wat glo gebruik is en wat lyk na stryd om beheer van die kerk. So, hierdie is iets verskrikliks wat gebeur het. Hulle het in die vroeë oggendure ingekom en die deure begin afskop en geskreeu, sê een van die mense wat dit daar was. Ons was so bang, ons het nie geweet wat om te doen nie. Hulle het my hande agter my rug vastgemaak, ek was nooit in my lewe so bang nie. Lydensberigte is al sedert 2016 verdeeldheid in die kerk oor 'n opvolger na die dood van die kerk se stigter en leier Comfort Glyton Modise. In November 2018 is 3 mense in 'n skietgeveg daar gewond. So, hierdie bekleierheid kom nie van vandag af nie, en dit is besonder hartseer. Ja, hier is ons nou die Engelse koerant Sunday Times, wat ook hierdie ding bespreek. Hy sê, feud blame for bloody church attack. En daar wys die print daar, seized weapons and some of the 40 men who were arrested for the attack, the International Pentecostal Holiness Church. Dan sê die brug hier so, survivors of the raid in the early hours of yesterday morning, including the chair of the church's executive council, Abel Vesey, said the attackers targeted specific people. The police arrested 40 suspects, among them members of the police, metro police, correctional services, and military. Vesey, who described the assault as a military-style operation, was among the 50 people who were sleeping in the church.
He said the attackers, who robbed more than 10 vehicles and a fully loaded bus, stormed the premises and started shooting. Dan eindigt de officer. Hij zei, the bus that the gunman used was still parked out of the church gate yesterday. After its leader died in 2016, the International Pentecostal Holiness Church split into three factions, each with its own leader operating from separate centers in Gauteng and Northwest. It is believed that the feuding between congregations sparked the attack. Onder die mensen, net zoals ze, amongst those arrested, was mensen van die politie, die metropolitie, correctional services, dit is nou die tronkbediening, en die militair. So ze, was letterlijk een militaire operatie met al die militaire persoon daarbij, eindelijk iets ongelooflijks. Dit is skrikwekkend in hierdie artikel, hierso wat nou van ook van een Kaapstad publicatie is, dan kan mens die prentjie, kan mens daarop sien, van die koerant, in die koerant dan is die foto hier van hulle wat hulle staan, hier met die voertuig wat uitgebrand is, en die stelling word gemaakt van een sekere man met die naam van Frederick Leonard Goitsemang Modise, en hy is die jonger seun, hy is die hoof van die kerk in Zuurbekom, en het is nou klaar gesien hier, so daar is drie verskillende vertakkings daarvan, die een in Zuurbekom, dan is daar nog een Chipiso Modise, dis een van die ander seuns van die stichter, hy is in Springs, en Sandlana, Michael Sandlana, is dan blykbaar die stichter, sy buitenechtelike kind, en hy is die hoof van die Pretoria tak. Kompleks, nee? Dis baie kompleks. En hierdie Leonard Modise, wat nou die hoof is in Zuurbekom, hy sê, the people who attacked this place on Saturday were here to hijack God's land. We are begging you to help us as law enforcement agencies. Dit maak later melding hierso in die berig, the church which boasts a 3 million strong membership in South Africa and neighboring countries has been engulfed in a bitter three-way conflict to succeed Gleyton Modise, who had inherited the church from his father and founder, Comforter, Frederick Samuel Modise in 1998. En dan het ons nou vroeger genoem hierse van sy twee seuns en die een buitenegtelike kind. Maar hier aan die einde van die berig, dan sê dit hier, in 2017, the warring factions went to court over claims that more than 110 million rand was missing from the church coffers. So, dit sê ons vir ons, hoekom hulle so ernstig besig is om te beklei? Hulle is nie besig om te beklei hier oor van, ek wil baie graag die ware evangelie verkondig nie. Hier is nie een theologische kwestie soos wat al gebeur het in die apostoliese kerk nie. Hier is een financiële kwestie. Dit is mag en beheer, geld beheer. Ja, dit is baie hartseer. Ja, dit is baie hartseer. Maar daar so is, en daar is so baie van hierdie kerke, wat hulle sien nou, hulle is die International Pentecostal Holiness Church, daar is soveel van hierdie verskillende onafhanklike kerke, wat hulle eie ding doen. En wat allemaal kom hier uit die Pinkster traditie uit, as mens so kan sê, waar het nou van aanvankelijk gekom het, waar die AGS gevestig was, en dan vandaar is daar derduisende van hulle, sonder enige beheer. En ongelukkig, dit lyk my, as ek kyk na die hoeveelheid geld wat daar so gesê of gegee word, baie geld betrokke, dat hierdie is een plek waar die welvaartsleer verkondig word. Maar wie kry die voordeel van die welvaart? Ja. Dis die mense in beheer, en die pastore, en daar is die ambtenare, en die lede word gemeld. Bring jou tiendes, gee my voorskot op jou tiendes, en hulle word armer en armer, en die in beheer word ryker en ryker. Ja, nee, dis baie hartseer. So, dis man, hier, dan is het net, dis nie een kerk wat, dis nie iemand wat nou geld net gevat het, en daarmee verdwijn het. Soos ons eerste verhaal van die sy kerk geval nie. Hier is dit, ons gaan allemaal met mekaar stoei. En hulle is nie bereid om saam te werk, van oké, hier is my gemeente, dis jou gemeente, allemaal van diezelfde kerk nie. Nee, ons gaan appel swaai. Dit is verskrikkelijk. Hierdie een som het baie mooi op, en dit is in die City Press, en het wees daar een print daar, met al die politie en die militair, wat nou allemaal ingekom het om vrede te bring, under control. Members of the International Pentecost Holiness Church are ordered to lie down on the ground after being searched by the SA National Defence Force and police officers in Zuurbekom yesterday. Hey. En die opskrif sê,
Unholy war leaves 5 dead. Unholy. Dis tragies. Dit is tragies. Daar gaan bloodstains on the tar road outside the entrance to the church and items of clothing strewn on the ground leading to the gate greeted onlookers at the headquarters of the International Pentecost Holy Church yesterday. At the main entrance to the church stood a stationary bus that was riddled with bullets, signs of a deadly attack. Nou ja, ons het minder unholy wars of holy wars nodig, hierdie type dinge, word glad in die kerk nie. Dit laat mense vra, is dit eintlik 'n kerk? Of is dit nou 'n politieke sektariese beweging daar? Ah, maar daai wat nou is van politieke sektariese beweging, dis interessant, want daai het gesê dat dit die Saterdag aand toe dit gebeur. Ja. En hier, dan in hierdie spesifieke berig, dan sê dit meer as 70 verdagtes tot dusver gearresteer in verband met die gijslaarsdrama waarin 5 mense Saterdagoggend by die International Pentecostal Holiness Church in Zuurbekom in die Westrand doodgeskiet is. Dan sê dit, die arrestaties volg nadat Becky Pele, minister van politie, Sondag by sy besoek aan die kerk beloof het meer sal gedoen word om hulle sekuriteit te verseker. Nou, ek het nog nooit gehoor van die minister van politie wat opdaag by iets soos die of by enige misdaadtoneel die dag nadat dit gebeur het. Ja. Die Saterdagoggend 3 uur toe is hierdie mense nou geskiet gewees. Ja. Die Sondag toe daar oënskynlike diens gehou was, hier kom Becky Pele en hy begin om met die mense te gesels. So daai van politieke sektariese beweging, daar is duidelik gepolitiekery hier wat betrokke is. Ja. So, invloed en mag. Dis baie hartseer. Ja. Hierso is nou interessant uit die Voice tydskrif uit. Hierso het hulle 'n stukkie. Mense praat saam elke dag. Rek jou bek. Nou sê hulle so, on a 5 dead, 40 arrested in church hostage drama. Precies, kyk nie so. Some churches, not all, are becoming like political parties. Precies wat ons daar verwys het nou daar. Yeah. It's all about the number of members and money. The more members, the more money. Some of them pocket not only the word anymore. Dis nou Nigel Eden Williams. Daar is nog iemand wat skryf, sê, this is about a power struggle to rule the church 3 million members. It's all about money and nothing else. Daar sien. Dis nie dat ek wat dit sê nie, yeah. If church members can't see this, then they as dumb as they come. Moenie terughou nie. Yeah. Sê vir ons hoe jy regtig voel. Yeah. hy dra nie doekies om. Ja, ja. Just goes to show, religion has nothing to do with a modern church. Money and powers have always been the aim of organized religion masquerading as a church. Nou, gelukkig is dit nie altyd waar nie, maar dit is tragies, is dit wel waar partykeer. In baie gevalle dan is dit so. In baie gevalle dan is daar, dit is 'n geweldige magstryd wat aan die gang is, en dan gaan dit eintlik net oor, dis ego. Maar kyk, en nou is hier soos Ruth Liberty sê, Pentecostal holiness. Wow. Not much holiness around there. Ja, ja, is een punt daarin. How sad that even our churches have been infiltrated by the very evils we preach against. Ja. Hatred, greed, envy, anger, violence, killing. Why were weapons allowed into the church? Now, many family members are in mourning. Nou ja. Die probleem is dat die goeders wat sy daar so genoem het, van moord en nait en skeuring en al die, dit kom, ek mens moet nie vra van hoe word dit toegelaat in die kerk nie, want dit is die toestand van die mens sonder Christus. Die vraag is dan eerder is dat hoe kan mens die kerk, hoe gaan die kerk gevul word met ware bekeerlinge? Dit is die ding, van die probleem daar is mense wat in die kerk is, hulle is nie Christene nie. Hulle het nog nooit 'n ontmoeting gehad met Christus. Want as ek 'n vuurwapen wil optel om iemand anders te gaan doodskiet omdat ten einde geld te bekom, dan beteken dit is dat ek het nog nie heeltemal verstaan hoe werk die verlossingsplan nie. Ja, daar sê dankie. Ek het nul begrip van hoe dit veronderstel is om te werk. Nul. So
Maar dit is katastrofies erg. Ja. Dis baie hartseer. Maar die probleem, en ek spekuleer nou, maar dit is my indruk wat ek gehad het vanuit ek het gekom uit 'n charismatiese kerk uit, en die invloed van mense word baie keer baie groot wanneer hulle blyk te wees om gevul te wees met die Heilige Gees. Want dit is die primêre eienskap van die Pinksterkerke. Hulle doktrine is basies gebou om dit dat die of hulle leerstellings word gebou grootliks om die tweede doping van die wat hulle ontvang. Daar's die jy moet gedoop word deur onderdompeling. Ja, Bybelse loop. En dan na dit dan is daar die doop van gelowiges en dan na dit dan is daar 'n ander doping van die Heilige Gees wat mens kry en dit word gemanifesteer deur die spreek van tale. Nou, daar's nie Bybelse ondersteuning vir daai nie. En daai idee het maar eintlik uitgekom hier in die vroeë 1900s met laat 1800s vroeg 1900s met 'n ou meneer van Charles Pennham wat 'n Methodist was in Amerika en hy het begin praat hier van hierdie goed. Daar is ook vroeër in die is daar melding van dit wat gebeur in as ek nou reg onthou dit was die Montaniste in die eerste eeu en hulle het gesê dat daar's ekstatiese uitinge wat hulle dan gee deur die gees wat die skrif oorskadu. Dit vervang basies, dit vervang die skrif. En dit is nie hoe dit veronderstel is om te werk nie, want hierdie is, as ek Timoteus is dan die pragtigste stuk daarso wat dit vir ons sê. 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. So hoe word ek dan gelei na heiligheid toe? Is dit hierdeur. Daar's die ander vers hierse wat ook praat van is dat heilig hulle deur u woord, dis Johannes 17. Heilig hulle deur u woord is die waarheid. Hierso. Heilig is 17 vers 17. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. So dis hierdie. Daar is nie 'n iets wat ek ontvang in 'n ekstatiese toestand wat eweskielik die woord vervang nie. En dit is die probleem. Vir kerk soos daai, ek gebruik kerk dan los, in 'n losgedagte. Dis eintlik 'n saamtrek van mense met 'n sekere godsdienstige idee, maar dit is nie godsdienst nie. Ek wonder partykeer hoeveel van hierdie onafhanklike kerke, charismatiese kerke, hoeveel keer word daar oor bekering gepreek en die vrugte van die gees. Nou lyk my in hierdie kerk, wat is dit? Holiness en uit wat so lang naam, International Holiness, baie indrukwekkend. Maar soos die persoon daar gesê het, daar is nie blykbaar die Holiness daar nie, maar hoeveel bekeringspreke, dat jy moet die vrugte van die gees hê, nie mense aanval en haat en leid en doodskiet en daai dinge, word gepreek, dit laat mens wonder. Word dit nooit gepreek nie, of waar preek hulle? Ja, is dit 'n sosiale klip, 'n politieke sosiale klip? Wel, wat wel gebeur, tot 'n groot mate in sulke dienste, is dat 'n groot gedeelte daarvan word dan gevul met profetiese uitsprake. En sang, ja. En dan gekoppel dan met wanneer 'n persoon dan sal sê, ek het 'n boodskap vir 'n persoon wat sit hier so met 'n rooi trui, jy gaan versoen word, jou, dan sal dit so wonder vir 'n oomblik dat sy nee, die Here sê vir jou dat hy wil hê dat jy moet daai beeld hê. Ek meen ek was al tevore in dienste van waar mense gesê het is dat daar's iemand hier wat 'n slegte verhouding gehad het met hulle pa. Dis 'n dame, sy's na middel 30s en die Here sê nou vir jou is dat hy sal jou pa wees. Hy sal jou pa wees. Jy hoef nie meer jou verhouding met jou aardse pa is nie so belangrik as jou verhouding met jou hemelse pa nie en dit wees getroos. Nou daai stelling wat ek nou net gemaak het, dit mag waar wees dat daar iemand 'n dame is in die gehoor wat middel 30 is wat 'n slegte verhouding met haar pa het en dat die Here wil haar ware vader wees. Dis al daai goeders is waar. Dit maak nie van my 'n profeet nie.
Want dit is een baie grysstelling. Die Here wil, is, dit, hy is almal se vader. Ja. En daar is baie mense wat nie een goeie verhouding met hulle pa gehad het. Precies, amper allemaal van ons op sekere stadiums nie met sy ouers te goeie verhoudings nie. Soos dis niks niets nie. Ja, dis niks niets nie. Maar ja. Dan ewe skielik word dan neergeval op die grond. Ja, oh, hierdie ouwe is so fantastisch. Hoor ja. Wat hy sê. Ja. Tussentijd, dis geestelike manipulatie. Ja. Dis ja, maak nie ja, van die persoon ja. Wat het sê profeet nie, dit maak van hom een manipuleerder, hy het ja. Een goeie mensekennis, ja. En jy kan het nie so doen nie, want ja. Tot die woord en die getuienis, as hulle nie daar volgens spreek nie, is dit ja. Een volk wat geen dageraad het nie, ja. Klaar, bang, ja. Dis wat het sê. Precies, prachtig, ai. Hoor om te gaan na een heel ander opskrif toe, een heel ander, wel, opskrif en onderwerp, hier is nou een herstructurering, is die opskrif, nou herstructurering, jy altijd een mens, een bietjie, baie keer een negatieve konnotasie. Media 24, snoei in tydskrifte en korante, oorweeg sluitings, minder uitgaves. Dan sê dit so, Media 24 oorweeg dat om 5 tydskrifte en 2 korante te sluit, sy oorblijvende maandelijkse tydskrifte uit te contacteer en hulle frekwensie te verminder. 2 korante net digitaal uit te gee en personeel en steen diensafdelings te verminder. Die planne vir herstructurering is gisterochtend deur die uitvoerende hoof Ismet Davidson aangekondig. Volksblad, van alle dinge, nee, Volksblad en die Burger Ooskaap is die korante wat nuwe bedeling net digitaal op netwerk sal verskyn. Met Son op Sondag en Sunday Sun, die 2 korante wat sal sluit. Nou, ons het hier so heel wat berigte uit Son op Sondag en ook Sunday Sun gekry en hier so voorgelees en gebruik. Soos daar die inligtingstukke en bronne is nou daarmee heen. En Volksblad, jy weet ek hou daarvan nog altyd om met ding my hand te hee en te kan lees en kyk en met een pen te merk en daar te hou as verwysing. Ek is nie lief vir hierdie internet e-korante en dinge nie. Nee, nee, glad nie. Hier is een verdere artikel op dieselfde onderwerp, Media 24, the print media division of South African company Naspers, said yesterday it was considering closing 5 magazines and 2 newspapers and reducing staff among several measures in response to the negative impact of the COVID-19 crisis on the business. Media 24 said the proposals would affect more than 510 jobs. Sure, and that yeah. is, that asof die ekonomie nie al klaar hard genoeg getref is nie, dan is het die. En die probleem is dat dit is nou, dit sê 510, dis 510 betrekkinge wat daardoor geraak word. Betrekkinge, ja. Hoeveel families is nie afhankelijk? Want dit ja. sê nie daar van hoeveel monde nou nog gevoer moet word precies. Na dit nie. Dit maak mens angstig as mens die goeders lees. Want ja. Ons is groot geld ja. in die reclame wat gekoppel is aan die ja. tijdskrifte en goed. Ja. Want ek meen as mens gaan staan voor een korant, voor een tijdskrif raak, was die hele rits van hulle, ja, daar is dus ja, massas. Absoluut. Dit sou nie so besig gewees het, as dit nie lonend was precies. Nie. En as dit so erg is, dat ja. mense net sê, okay, daar is nou nie meer geld hier te maak nie, ons moet nou afskaal. Jy weet, dit is baie erg. Ja, ai. Dit is baie erg. Ja, die media, hier is nou in die City Press, a print, en die opskrif daar is, a grave situation, kyk die woordspeling nie, a grave gryf met ernstig en ook letterlik een gryf waar jy dood is. Ja. Rest in Peace, SA Magazine Industry. Nou, wys al die printer daar, Cosmopolitan, Drum, Rooie Rose, Runners, Men's Health, Weg, Bonne, Essentials, Country Life, hi, was een baie leuke tydskrif daar, Food and Home, Living and Loving, Women's Health, People, Vrouwekeer, Garden and Home, House and Leisure, Women's Home, Bicycling, Move, Wow, Your Family. En dis allemaal in die media, is die media wat hy so inkrimp, gedrukte media. Nou ongelooflik tragisch. Die probleem hier is, is dat die hierdie gaan nie net, hierdie het een impak hier so op mense se werk, maar vergeef my as ek dan so klein bietjie George Orwell 1984-achtig klink, maar die as korante gaan begin om toe te maak en goed soos dit, dan die korante wat dan oop kan bly,
is moontlik die wat dan een staatsondersteunde narratief. Ja, met dan, precies, met een specifieke agenda. Hoe minder, hoe meer ze vir een sekere agenda. Dat is nou klaar, meeste korante het tot een mate van het een sekere oogpunt of perspektief, een sekere agenda, maar dat een redelike verskynheid. Ek het baie keer sien hoe die een korant aan die uitbalanceer en daar die ene keer hierdie perspektief, dan bring ze met een ander perspektief, dat geloof baie mens perspektief wees. Ja, nee, gaan. So, dis besonder hardseer dat hierdie tydskrifte nie daar gaan wees, nee. Terwyl ek self eintlik net gaan, ek gaan van hierdie wat daar is, dan dit is weg wat ek gaan mis. Die wegtydskrif. Ja, die wegtydskrif is fantasties. Ek die goeders wat daar, die artikels wat daar ingeplaas word, die humor, die stories wat hulle vertel. En die foto's en die ondervindinge en die plekke waar hulle ry. Nee, is verstommend. Maar die probleem is dat die toerisme is heeltemal lam gelê. Want ek ken mense wat in toerisme werk, en hulle sê dat daar is op die stadium in die wedstrijd, dan daar is basis nie een toerist in Suid-Afrika, en ons kan nagebel, die mag nie van een provincie in die volgende rij nie. Ons self mag nie toeriste wees in ons eie land. Nee, dit is absoluut, dit is katastrofies. Dit is katastrofies in die volle omvang van die woord. Ja. En ja, hier in my, en die een wat ek hier so voor my het, dit is dieselfde prentjie, waar die opskrif is net doodsake. Rus en vrede, SA's tydskrif industrie. Baie hartseer. Hierdie prent is geteken hier Dr. Jack en Curtis. En hulle is eindelijk die sportprenttekenaars vir die City Press. Maar City Press behoort aan Media 24 en Rapport ook. En nou sit het hom daar die prent oor in Afrikaans. Eerste keer dat ek gesien laat, een tekenprent in Afrikaans en Engels verskyn. Ek het dit nog nie gesien daar gebeur nie. Maar sien daar so achter, stap die man met sy sekel besig om haar ander tydskrif besig om te lees. So, dit is, dit is hartseer, hartseer toedrag van sake. Ja, ons wil net vir kykers sê, die media, gedrukte media is besig om in te krimp. Nou, ons is hier besig met die TV media, en hierdie media word ook gedruk financieel. O ja. Want ons bydraes, ons oorleving kry ons net van die kykers daar, en baie van hulle verloor hulle werk na ongelukkig, partij krijg COVID, partij word siek, partij gaan dood. Nou gelukkig in die COVID tyd het ons inkomste stabiel gebly. Die wat uitgesak het is vervang deur andere. Maar ons inkomste is nog elke maand minder as ons uitgawes. En dan kom een punt wat jy nie meer kan sny nie, want jy is tot op die been gesny. Jy moet of toemaak, of jy kan nie meer sny nie. Soos ons maak een spesifieke beroep op ons kykers in die moeilike tyd, as jy kyk, en is gratis, jy kyk wat jy kyk is gratis, word een vernoot van die homebase, word ondersteuner, ontstel vir R70 een maand, partijtje minder, partijtje meer, dit verskyn nou op die skerm daar, waar jy bijdrage kan maak, maar ons maak staat op jy, ons is afhankelijk van jy bijdraas, ons sê vir jy baie, baie dankie vir jy bijdraas. Jong, om nou te gaan na een ander onderwerp, en hierdie is een baie belangrijk onderwerp, is weer eens hierdie COVID-19 situasie. En wat my bekommerd maak is, al hoe meer mense, vind ek, beskou hierdie COVID half as een grap. Is ongelooflik dat hulle eindelijk so dink. Dis skrikwekkend. Totdat dit een van hulle familie betref, of verkennis betref. Of hulle self. Dan begin hulle bakke skrik. En dan is het te laat. Ja. Jy weet? Ja, dis... Hier is nou opskrif dat sê hierso, COVID-19 soos tsunami. Wetenskaplikes het gewaarsku, 'n tsunami van 'n pandemie van COVID-19 is op pad. Maar leiers het nie daarop aggeslaan nie, sê biochemikus professor Deborah Meyer. Nou weet, 'n tsunami, eintlik daardie woord was onbekend, tot 'n paar jaar gelede, ek nie weet wat dit beteken nie. Maar tsunami kon nie snoep TV, die geweldige storms, die verwoesting van die eilande, plat geslaan en plat gemaakt met die water. Nou, ons het ook so'n tsunami en ons baie mense, dink is 'n grap. Ja, nee, dit is verskrikkelijk hartseer. Dit is ander mense, wat dink ook, dit is 'n grap, as die Braziliaanse president, sy slimmigheid het om ingehaal,
Uittartend en voortvarend, so kan die Braziliaanse president Jair Bolsonaro se gedrag beskryf word sedert die uitbreking van die coronavirus pandemie. Hy het dit as 'n ou verkouetjie afgemaak. Soos elke hond sy dag kry, het die president se slimmigheid om ingehaal. Hy het Dinsdag aangekondig dat hy positief vir die virus getoets is. Wat nou baie hartseer is, maar hy leef nog steeds en dan op dieselfde bladsy dan is daar 'n berig hierso oor die gemeenskap van die Langeberg munisipaliteit is geruk deur die skielike dood van sy burgemeester Henry Jansen. Hy het Dinsdagmiddag het hy gesterf. Hy het sowat 'n week gelede by die Medikliniek Woester opgeneem waar hy positief getoets is vir COVID-19. Daar was 'n klein kommentaar wat hierso aan die kant is wat sê pappa was baie nederig maar groothartig en het sy gemeenskap met hart en siel gedien, vertel Prins met groot hartseer. Dit is baie, baie, baie hartseer van wat daar gebeur het. En dit gaan ongelukkig, ons gaan al hoe meer hoor hiervan, van mense wat omkom. Absoluut, ja, ek het op TV baie gesien waar daarie Braziliaanse president ook dit half afskryf as sy word, jy weet, dit is 'n kleinigheidjie, dit is maar soos 'n griep of 'n verkoue, is baie, baie ernstig. Hierso is nou nog 'n brug uit die burgerheid. Dokter se toets is negatief. Toe draai hy by die dood om. Nou, hy is 'n mediese dokter. Hierdie virus ontsien niemand nie. Niemand nie. 'n Dokter van Vredenburg, hy het by die dood omgedraai, nadat hy aanvanklik negatief vir die coronavirus getoets is, en toe 3 dae lank bewusteloos in die waakeenheid gelê het met COVID-19. Dr. Louis Miller, 36, nie baie oud nie, ne? Algemene praktisyn van Vredenburg het sy negatieve toetsuitslag op 26 Mei ontvang, nadat hy in kontak was met 'n positiewe persoon. Ek het die protokol gevolg en self-isolasie toegepas, tot ek my negatief uitslag ontvang het. Volgens Miller het hy nie klassieke griep simptome soos lyfseer en koors ondervind nie, maar kort asem en die mekaar geraak. Toe hy weer sien, word hy in die waakeenheid van die Vredenburg Life Hospital wakker. Hy kan jou net so vat, soos hierdie ding is nie een grap nie. Die kykers moet nie dink, dis een grap nie, en as hulle vriende wat dink is een grap, help hulle bykie reg. Nee, dit is skrikwekkend. Daar is een strookiesprent hierso, wat also sê, dat facing the pandemic, be safe, wash hands, stay home, keep your distance, don't touch your face, sneeze into your elbow, sanitize, be alert, be caring, wear a mask, be smart. I'm not with stupid, and I'm as stupid as hierso in die kant van, wat sê, no masks for me, en hy het net vol van die virusse. Ja. Het is dis a hartseer gedagte. Nou, hier is nou interessante brug, vooral miskien vir ingenieurs, wat sê, how far a sneeze can propel droplets of coronavirus? The danger zone, up to 4 meters, wys die prent daar, onder die prent sê dit, when we cough or sneeze, we expel micro droplets, whose motion is governed by the principles of fluid mechanics. En hier is nou ingenieur, a lecturer in environmental fluid mechanics at the University of KwaZulu-Natal, Pringle. Justin Pringle, wat hy skrywe. The mounting evidence has led the World Health Organization to acknowledge that the coronavirus can be spread by tiny particles suspended in the air. En daaroor dra ek ook hierdie ding met my ander, want die klein particles kan nie deurkom nie. Klein particles kan ook hier deurkom. Soos as jy al 2 dra, dan jy beskerming daar, soos hierdie is eindelijk die moeite werd ook, en ek sien by hospitale, by baie winkels, dra hulle al 2 hierdie, soos hierdie is 'n belangrike ding, mens moet nie net dink die lappetjie doen alles nie. Ja, Fikile Mbalula, minister van vervoer, is gister, dit word hier so prentjie van hom op media konferensie in die Uniegebou in Pretoria, en het word gesê so dat wanneer daar meer as 1 mens in 'n private motor is, moet elkeen bestuurder ingesluit voortaan 'n gesigmasker dra. Dis nou aldus Alec Moomi, direkteur van die departement van vervoer. Wanneer die bestuurder alleen in die motor is, hoef hy of sy nie dit te dra nie. Moomi het verduidelik, alle vliegtuie wat na 1980 gebou is, het 'n sogenaamde HEPA lugfilter wat byna heeltemal doeltreffend is. Byna
heeltemal doeltreffend, is interessante stelling. Dit is duidelijke politicus wat bezig is om te praat. Dit help baie, maar dit help nie 100% nie. Ja, die filter verwijder, of soos Mbalula sê, eet onder meer viruspartikels. Dit is vir griep ontwerp, maar die internationale lugvaartowerheid bevind dit is ook doeltreffend teen die coronavirus. Daar is echter later goeders wat bijgevoegd word aan die taxibedrijf, want sê dit, ons is nie bang vir die taxibedrijf nie. Nou, dit is nou aldus Mbalula. Die realiteit is dat hulle in een bedrijf werk wat de drijfkracht in die economie is. Ons moet verstandig optree. Dit is economische besluit, nie politisch nie. Een groot deel van ons bevolking is afhankelijk van taxis. Dan gaan hy verder door om te sê dat die taxibedrijf moet oorleef. As taxis net 50% vol is, sal hulle eienaars nie hulle paaiemente kan betaal nie. Dit is die realiteit. Nou, ek gaan net mond uitspoel hier oor vir 'n kort rukkie. Dat hulle wil baie graag hê dat dit moet oop wees. Taxibedrijf moet loop. Maar die vraag is dat as restaurante nie kan funksioneer nie. En hotelle, hulle moet nou van 5 uur, hulle moet 9 uur, dan is daar een klokreel, dan moet hulle afwees van die strate. Ja. Menende, jy moet jou restaurant sluit teen 7 uur, sodat die ouwens kan skoonmaak, dat 8 uur dan kan allemaal wegwees, sodat hulle 9 uur allemaal by die huis kan wees. Ja. So, hoe gaan een restaurant enigszins functioneer, as hy soos die mense gaan, want mense eet nie aandete voor 5 uur nie. Ja. Right? Ja, ja. 7 uur is omtrent aandete is wanneer mense eet, ja. Dan moet jy reeds toemaak. Ja. So waarheen gaan al die taxis heen ry? So die feit dat Mbalula sê, hierdie is nie 'n politieke besluit nie, ek stem glad nie saam met hom nie, dit klink vir my soos 'n lot rot, maar dit is ook onsinnig om daai stelling te maak, want as hulle nie 'n bedryf het waarheen hulle kan gaan nie, wat help dit? Ja. Ja. So daar is hier, is daar weer 'n politieke ry achter die skerms wat nou toelaat dat die taxis kan ry. Ja. Maar op die lange duur gaan het nie help nie. Ja. Ai, hoor ek, ons tydjie is al klaar, ons sluit af met hierdie tekenprint of spotprint. Dis nou van Jorik en Jakkels. En daar's Jorik en sy pa, en sy pa sê, dis 'n absolute verskriklike jaar, dinge kan nie moontlik erger raak nie. Ek gaan dit skaars glo. Nou sê Jorik, nee, die eindelijke hond sê, ach, hy sê dit elke jaar. Nou, dit wys hierso, 24 prente van 2020, dis in die maand, februari, maart, april, begin ernstig raak, mei, juni, haar in die kop, en die kinders is moeilik enzovoorts, juli begin het bietjie beter raak, kan ek na my skool toe gaan. Maar sy het baie ouer geword. Baie ouer geword. Tussen februari en juli het sy verskrikkelijk oud geword. Ja. Sies toch. Maar kyk hier, pa, februari ordentlik lyk hy, jy kan sien maart, bietjie moeiliker, april, ja nee, kyk die haar, bietjie korter, wel, ek nou sê korter nie, maar bietjie meer verward, mei maand, kyk hoe groot die baard, juni maand, bebaard, bebos, verward en die mekaar, juli, nou kan hulle weer bietjie haar sny en sovoorts, haar is bietjie beter, maar nou sy totaal, seker werkloos, werk verloor, en het homself 3 keer raak geskeer, 3 keer raak geskeer, ja, ai. En dis Jorik. Jorik, februari ok, maart bietjie ernstiger, april, jy kan sien die spanning kom, mei bietjie meer verward, juni, toestand, juli bietjie skool, maar hy is nog bekommerd, maar kenne. Maar hy het ook oud geword. Hy het ook oud geword, ja. O ja, nee, jy kan die maande tel, nee, die jaar die maande tel. En hierso is die hond, nee, Jakkels. Februari, maart, april, mei, juni, juli. Alles ok, geen worries nie. Nou daarmee achter kyk, sal graag vir isie ons hoop, amper ons kan sê geen worries vir u nie, maar daar is baie worries vir baie mense. Ons sê vir u tot ziens, tot volgende week. Seënwense.